hoop julle sal hierdie sabbat saam met ons vandag baie geniet. En ek wil net vir julle een en elkeen sê, dat ek allemaal verskriklik verlang. Ek glo die julle vermaakies hier op die plot verlang allemaal net so baie. En ek hoop dat het baie goed met julle sal gaan in hierdie tyd. Ons sien mekaar nie so baie nie en ons verlang regtig na julle. En ek hoop dat het met die gezondheid goed gaan. Ek het die vorige keer wat ek een sabbatskool aangebied het, het ons een bietjie gepraat oor die gezondheidsbeginsels, hoekom het belangrik is. En ek het vir julle gesê dat ek graag verder daaroor wil uitbreng. Nou, allemaal van julle ken seker al tot vervelends toe die New Start akroniem. En ek gaan vandag net een bietjie oor die N van Nutrition met julle gesels, wat nou voeding is, as ons nou dit in Afrikaans noem. Ek wil graag begin deur net 2 Korintiërs 6 vers 16 net aan julle voor te dra, en daar staan, julle is die tempel van die lewende God. Soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal vir my een volk wees. Nou, ons is Godse tempel. Ons is vir hom belangrik, ons liggame is vir hom belangrik. En dis waarom ek gekies het om 'n bietjie met julle hieroor te gesels, vooral ook in hierdie tydperk waarin ons leef. Gesondheid is iets wat nou nogal 'n groot kwessie is. Baie mense is dalk bang vir COVID-19 en hulle wonder wat kan hulle doen om gesonder te wees. Nou, die voedinglesingkie wat ek vandag gaan gee, is 'n redelike belangrike een. Dit gaan help dat ons liggame so gesond as moontlik probeer hou, sodat ons nie so vatbaar sal wees vir siektes, soos wat in die omtrek is nie. Ek wil julle vra net saam, net soos julle daar sit, dalk net die hoofde te buig, sodat ons kan open met gebed. Baie dankie, liewe Heer, vir die geleentheid wat ons het vanmôre om na U toe kan kom, Heer. Ons wil U vra dat U asseblief in ons harte sal inkom, Heer, ons vooroordeel sal verwyder, Heer, en ons sal help, Heer, om te besef dat ons het nodig om te verander, Heer. Ons het al so ver weggedwaal van U af, Heer, en die voorbeeld wat U vir ons gegee het, Heer. Ding is nie altyd maklik om te verander, Heer, maar ons wil U vra dat U vir ons sal help om sterk te staan en te sien dit wat nodig is om in elkeen van ons lewens te verander. Ek wil U vra dat U asseblief met ons nou gaan wees, met my sal wees, Heer, help dat ek vaardig sal wees, dat my mond sal saamwerk, dat ek die dinge sal sê soos wat dit gesê moet word, Heer, en dat ek nie aanstoot sal gee nie. Baie dankie vir die liefde, baie dankie vir die genade, Heer, en baie dankie ook vir die boodskap wat U vir ons gegee het. Dit is eintlik 'n baie eenvoudige boodskap. Baie dankie daarvoor. Amen. Nou ja, voeding, die N van New Start, Nutrition. Ek wil net vandag 'n paar beginsels van voeding met julle deel. En jy is maar wat jy eet. Ek is wat ek eet. Ek kan onthou toe ek laas in my lewe televisie gekyk het, was toe ek baie klein was, was daar so advertensie op die televisie gewees van die man wat eiers geadverteer het, wat gesê het, hulle smaak so lekker, want hulle eet so lekker. Is al wat ek kan onthou, maar dit is eintlik maar basis waarop het neerkom vir ons ook. Ons is wat ons eet. Wat ons insit, is wat ons gaan uitkry. Ek dink elkeen van ons wat 'n ouer is, besef dit ook, want ons moet gereeld vir ons kinders, ons wil tog altyd die beste vir ons kinders hê, en ons moet gereeld vir hulle sê, wat is goed vir hulle om te eet, en wat is nie goed vir hulle om te eet nie. En ek het myself al baie gevang, ek wil vir kinders sê, nee, jy mag nie hierdie eet nie, dit is nie goed vir jou nie, en dan, as die kinders nie kyk, dan eet ek het maar gegou. En dit is die verkeerdste ding wat ons kan doen as ouers, want kinders sien ons gloor dit of te not, en dan leer hulle daai slegte gewoontes aan. Nou, ek wil begin deur vir julle aanhalingkie te lees uit Child Guidance. Dis op bladsy 372, dis nou in Engels. Ek gaan dit vir julle lees. Dit sê, God is trying to lead us back, step by step, to his original design, that man should subsist upon natural products of the earth. So, God wil ons terugleid, dat ons stap vir stap teruggaan na sy oorspronklike dieet toe. Laat ons moet oorleef op natuurlike produkte van die aarde. Nou, wat is hierdie natuurlike produkte van die aarde? Dit is eintlik baie maklik. Ons kry dit in Genesis 1 vers 29 en dan lees ons ook in 3 vers 18. Ek gaan dit vir julle voorlees. Daar staan, verder het God gesê, ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee, wat op die hele aarde is, en al die bome waar boomvrugte aan is, wat saad dra, dit sal julle voedsel wees. En dan Genesis 3
vers 18 sê God ook, dis nou nadat hy die aarde vervloek het na die sondeval, sê hy ook, sal dit vir julle dorings en distels voortbring en jy sal die plante van die veld eet. So hier sien ons dat die oorspronklike dieet, die natuurlijke producten van die aarde waarvan God praat, wat hy wil hê ons moet terugkeer na, is neute, vrugte, ek moet nou nie iets vergeet nie, grane, groente en dan sade. Dit is basis die oorspronklike natuurlijke producten waarna God ons toe terug probeer lei. As ons goeie kos in ons lichaam insit, hierdie bogenoemde raad wat die Here vir ons gegee het en waartoe die Here ons wil teruglei, gaan ons goeie voedingsstowwe in ons liggaam insit. En dit gaan lei dat ons 'n gesonde liggaam aan die einde van die dag gaan hê. Indien ons swak kos inneem, en ek gaan nie na sê wat dit is nie, maar elkeen van julle kan dink aan iets wat jy eet wat jy weet nie gesond is vir jou nie. Niemand kan sê hulle eet 'n persoon 100% gesonde dieet nie. Dan gaan ons swak voedingsstowwe in ons liggaam sit. En dit gaan vir ons 'n swak, verswakte liggaam gee op die ou einde. Dan gaan ek net weer vir julle aanhalingkie lees uit Life at its Best in bladsy 74. Lees ons, grains, fruits, nuts and vegetables constitute the diet chosen for us by our Creator. These foods, prepared in as simple and natural manner as possible, are the most healthful and nourishing. They impact a strength of power of endurance and a vigor of intellect that are not afforded by a more complex and stimulating diet. Ons dink altyd ons moet hierdie groot interessante resepte maak of dit moet hierdie ingewikkelde resepte wees en dit moet klomp goed behels. Maar eintlik sê God vir ons hier in sy woord dat dit is eintlik nie so nie. Hoe eenvoudiger en hoe nader aan die oorspronklike vorm ons dit kan inneem, hoe groter die gesondheid vir ons en die positiewe uitwerking daarvan gaan wees. Hoe gesonder en hoe voedingswaarde, of hoe meer voedingswaarde sal dit vir ons hê, indien ons dit so eenvoudig as moontlik hou. Nou wil ek net met julle 'n paar beginsels vir gesonde eetgewoontes deel vanmôre. Dis eintlik maar al wat ek vandag wil doen met julle. Ek gaan nie te hard praat nie. Ek het eintlik nodig om met myself soms baie hard te praat. Nou die eerste beginsel vir ons eetgewoontes wat ek graag met julle wil deel vandag is iets wat ek gereeld vir my kinders moet sê en ek ook soms nalaat is: kou jou kos genoeg en eet stadig. Nou ek weet nie of julle weet nie, maar stysel, wanneer ons stysel eet, is dit baie belangrik dat ons genoegsaam kou, want die stysel begin in jou mond met die spoeg, ek gaan daai woord sê, die spoeg meng, en dit is baie belangrik so dat stysel begin om het te begin vir af te breek. Indien ons nie genoeg kou nie, dan word stysel omgesit in komplekse suikers in ons maag, wanneer dit in die maag land. En dit veroorsaak dat daar verminderde vertering plaasvind en die verminderde vertering veroorsaak dat fermentasie meer word in jou maag en dit veroorsaak dat jy soebrand op die ou einde het. Dames en heren, is 'n baie interessante ietsie om van op te let. Ek weet ek sukkel baie keer by die werk, baie keer dan is dit dol en hardloop ek net gauw teekamer toe en ek gryp my kos en letterlik ek staan en eet dit en dan is dit net soos tjomp, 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 tjomp. Ek kou nie my kos ordentlik nie en ek weer is verkeerd en ek leer my kinders, ek probeer hulle leer om ook genoegsaam te kou, maar dit is eintlik regtig belangrik. Net soos eintlik ons veronderstel is om tyd in God se woord te spandeer en om sy woord eintlik op te eet en te kou en dit te oordink, moet ons ook probeer om ten minste, luister, 21 keer te kou aan elke happie, voordat jy dit sluk. Ek weet, dit klink verskriklik, maar dit is ietsie wat ons onself gaan moet aanleer. Dit gaan maak dat ons ook meer in lange tye saam met ons vriende en familie aan die etenstafel sal kan spandeer, en ons gaan dalk ook meer luister wat ons vriende of ons familie van mekaar sê aan die etenstafel, want dan gaan daar meer monde toe wees wat besig is om te kou, en almal gaan nie mekaar so in die rede val nie. Dan ons volgende beginsel wat ek graag vir julle wil leer, is om gereelde etenstye te hê. Hierdie enetjie is eintlik verskriklik belangrik. Etenstye moet verkieslik nie
nader as 5 ure uit mekaar uit wees nie, dis baie belangrik. En dit moet verkieslik nie 3 ure voor jy, dit moet nie later as 3 ure voor jy gaan slaap wees in die aande nie. So 5 ure uit mekaar uit moet jy eet, en ten minste 3 ure voor jy slaap moet jy klaar geëet wees. Dan die ander ding is, jy moet ook probeer om dieselfde tyd elke dag te eet. Die Here het ons liggaam ongelooflik wonderlik by aan mekaar gesit. Jou lyfie, as hy gewoond is, jy eet elke oggend jou ontbyt, sê nou maar 6 uur, en jy eet jou middagete, sê nou maar 1 uur, dan begin jou lyf om 'n sekere tyd die regte maagsure voor te berei, sodat wanneer jy eet, is die maagsure reg, sodat die vertering optimaal sal plaasvind en jy die meeste voedingswaarde kan opneem in jou bloedstroom. Indien jy nie gereelde tye eet nie, sê nou maar vanmôre eet jy glad nie ontbyt nie, en oormôre eet jy jou ontbyt 6 uur, die dag daarna eet jy jou ontbyt 9 uur, jou arme maag raak so die mekaar, hy weet nie wanneer moet hy begin die maagstappe voorberei, sodat die optimale vertering kan plaasvind nie. Ons moet asseblief probeer om gereelde eetes, gereelde tye te hou, nie nader as 5 ure aan mekaar nie, en ook nie nie vroeër as 3 ure, jy moet 3 ure voor jy gaan slaap, moet jy klaar geëet wees. Dis baie belangrik. En, dan het ek 'n uitdaging vir elkeen van julle, om te probeer, as julle hierdie beginsels probeer handhaaf, probeer as jy 2 of 3 maaltye dag eet, moet jy probeer om 2 of 3 keer, soveel keer as wat jy eet op 'n dag, 'n maaltyd het, moet jy probeer om soveel tyd, soveel keer 'n dag ook aan God se woord te spandeer. So, ek dink dit is nog 'n oulike manier om te probeer om meer tyd in God se woord te spandeer. Ek sê nie, jy moet dit op etenstyd doen nie. As jy kan, is dit wonderlik. Andersins probeer as jy 2 maaltye geniet, 2 keer 'n dag Bybelstudie te doen, om nader en meer van ons God te leer. Nou ons derde beginsel wat ek julle vandag graag wil leer, is om nie so groot verskeidenheid per maaltyd te geniet nie. Ek weet ons dames hou daarvan om 5 verskillende disse op 'n slag te eet, maar eintlik is dit nie baie gesond vir ons liggame nie. Slegs 3 tot 4 disse is nodig om voldoende verskeidenheid van jou dieet in te kry, sodat jy die optimale voedingswaarde kan inneem. Ander belangrike ding ook net van die kos, wanneer ons kos voorberei, ons moet glad nie vrugte saam met ons groentes inneem nie, want as ons vrugte saam met die groentes inneem, die vrugte verteer vinniger as die groentes, en dan begin die vrugte al fermenteer in die maag, en dit veroorsaak verminderde absorpsie, en dan raak ons allemaal blaashoppies. Daar is nie 'n aangename gevoel nie. Dan voel jy moet die hele tyd gaan stap na ete, of jy moet jouself verskoon as jy by ander mense geëet. Dit so probeer om nie vrugte saam met groente te eet nie, dit gaan jou ongemaklik laat voel. Ons moet ook probeer om ons resepte so eenvoudig as moontlik te hou, dames. Ek weet, is lekker om hierdie ingewikkelde resepte te maak as jy gaste kry met lasagnas en klomp sauce en bestanddele. En dit is lekker vir so dan en wan vir 'n spesiale geleentheid, maar eintlik is dit nie gesond vir ons liggame nie. Hoe eenvoudiger en hoe nader aan God se oorspronklike vorm wat hy dit vir ons ingee, hoe gesonder dit is dit vir ons op die ouende. So met ander woorde, hoe minder verwerkte produkte jy in jou kos insit, hoe beter dit is. Mense moet nie vra, is hierdie patats of is dit pampoen nie? Hulle moet weet, dit is pampoen of dit is patats, of hulle moet nie wonder wat se kos dit is nie. Ons moet ook probeer om die soutinname daagliks in ons gesinne minder te maak. So mamas, ons moet probeer om nie so baie sout in die kos in te sit nie. Meeste mense gooi in elk geval sout by hulle kosse. So probeer om die soutinname nie so hoog te maak nie. En dan ook, irriterende speserye is nie goed vir ons maage nie. Daar is al studies wat bewys het dat lande waar die mense sulke hoë speserye gebruik, is die kanker, maagkankers getalle is baie hoër in daardie lande. So probeer die speserye, ek weet vir baie mense hou van speserye, maar hoe minder, hoe beter. Daar's 'n verskil tussen speserye en kruie. Kruie is gesond, speserye is nie gesond nie. So dit is net ietsie om vir julle te help om aan te dink. Dan moet ons ook probeer om altyd ietsie rou saam met elke maaltyd voor te sit vir ons gesin. As vir middagete
probeer om bijvoorbeeld altijd een slaai met blare in te sit. As het ontbijt is, probeer om bijvoorbeeld rauw vrugte by te sit of neete. Dit is net baie gezond vir jou, want rauw kos saam met jou ete verminder die werk van die verteringskanaal en alles werk dan sommer beter en dit gaan ook daai blaas op die gevoel op jou ou einde in jou maag sommer aansienlik verbeter. Dan die vierde beginsel, gaan ek nie veel oor sê nie. Eet net genoeg om jouself te onderhou. Ons moet eerder leer om te ondereet as om te ooreet. Ek gaan niks verder hieroor sê nie. Ek weet in hierdie COVID season, soos ek het noem, ja, sien die mense baie van ons vriende nie so, ek het verseker geovereet en nie geandereet nie. So, dis ietsie om aan te dink. Ons eet eintlik allemaal hopeloos te veel per ete. So ek wil julle ook uitdaag om te probeer om julle porties kleiner te maak indien moontlik, net een keer op te skep, nie twee keer nie. Ek weet baie keer is dit jou gunsteling kos en dan is dit amper onmoontlik, maar dit is belangrik. Ons moet nie so baie eet nie. Ons oorbelaai ons sisteme. Die vijfde beginsel wat ek met julle wil deel is ook een moeilike een. Meeste van die tyd as ons eet, dan sit vir ons lekker, ons gesels en ons kuier en dan wil ons altyd ietsie saam met ons kos drink om die kos af te slik as te ware. Maar dit is eintlik verskriklik ongezond. Indien ons vloeistof saam met ons kos inneem, dan verdun ons die maagsappe wat daar in jou maag is om die kos te verteer. En dit is eintlik baie sleg, want dan verstadig ons die verteringsproses en dit veroorsaak dan fermentasie, soos ons geleer het, en dan is die blaas op die gevoel weer terug. So mense, probeer om nie te drink saam met julle etes nie. Dit is een eenvoudige ding om uit te sny. Sommige mense voel het onmoontlik, maar dit is nie. As ons genoeg hydreer voor etes en na etes, sal het nie so moeilik wees om saam met jou maaltye niks te drink nie. Onthou net, verkieslik, 'n half uur voor jou ete niks te drink nie en 2 ure na jou ete ook nie vog in te neem nie, want anders gaan dit dieselfde effek hê asof jy saam met jou ete iets eet. Dan wil ek die 6de beginsel met julle deel. Dit is vermy die gereelde gebruik van verfynde olies en vette. Hierdie ene is nie altyd so maklik nie. Ons almal hou van ons weet nie waarvan julle hou, botter of margarien of olietjies om op julle brode te smeer of in goedjies in te braai, want dit laat die kos toch net soveel lekkerder proe. Maar dit is eintlik verskriklik ongezond vir ons. Ek gaan nie heeltemal in detail ingaan nie, ons gaan nie tyd hê vanmôre om alles daardeur te gaan nie. Maar as jy olie moet gebruik, is olyfolie die beste en ons moet onthou om dit ook spaarsamig te gebruik. En iets om te onthou, as jy ietsie op jou brood regtig moet smeer, vette in sy natuurlike toestand is die gezondste vette vir jou. So, 'n ewo met baie vette in, smeer eerder ewo op jou broodjie, of vat 'n neet en maak 'n botter daarvan, en gebruik het ook spaarsamig, ook nie groot volumes daarvan nie. Neteboters, mens kry baie verskillende smere resepte wat 'n mens kan gebruik om eerder op jou brode te gebruik, as jy dit moet gebruik. As julle daar belangstel, ek het baie resepte vir julle, baie wat baie eenvoudig is, julle kan my net kontak, ek dink julle allemaal het my nommer, ek is gretig en ek sal het graag met julle deel, as julle graag resepte wil hê. Dan, ons 7de beginsel wat ek van morgen met julle wil deel is, vermy verfynde suikers. Dit is een moeilike een, niemand wil dit hoor nie. Suiker veroorsaak 'n klomp newe effekte. Ek gaan dit vinnig probeer eenvoudig vir julle verduidelik sodat julle kan verstaan, maar basies, as ons suiker inneem in ons liggame, suiker veroorsaak dat ons rooi bloedselle wat in ons liggame is, wat die suurstof ronddra in ons liggame, klewerig raak en dan klou hulle so half aan mekaar vast die klomp rooi bloedselle. En dit veroorsaak dat die rooi bloedselle nie sy werk kan doen soos hy moet nie. So hy kry nie die suurstof voldoende rondgedra oor as waar jy dit in jou lyfie nodig het nie. En dan kry hy ook nie die nuwe produkte soos jou koolstofdioksied weer weggedra soos wat hy moet nie. Want hulle klomp so aan mekaar vast as gevolg van die uitwerking van die suiker in jou bloedstroom. En dit veroorsaak soms dat nadat jy geëet het of hy koffietjie gedrink het, na een rukkie die kafeïne uitgewerk het, ek hoop jy drink meer kafeïne nie, ek gaan niks daar sê verder nie, maar baie keer as ons klaar ete geëet het, dan dink ons, oh, gaan voel ons so moeg, gaan dink ons oor as ons so groot maaltyd geëet het. Dis meeste van die tyd nie die groot maaltyd nie, groot maaltyd is ook verkeerd, ons het nou klaar daar oor gepraat, maar dis baie keer die
gevolg van die suikers wat in die kos was, wat veroorzaak dat jou robotcellen aan mekaar vastleef en jy nie genoeg suurstof kan ronddra in jou lichaam nie. So probeer een bietjie die suiker verminder. Een ander ding wat suiker doen, wat vir my eindelijk skokkend was, wat ek graag met julle probeer, ook so eenvoudig probeer verduidelik is wat ek kan, is dat suiker verlam jou witbloedcellen in jou lichaam. Nou, allemaal van ons weet, ons witbloedcellen is soos jou vechters in jou lichaam. Hulle beskerm jou lichaam tegen indringers en hulle basically gobbel hulle op, as jy dit so kan stel, as ek dit eenvoudig kan stel. En as ons, ek het hier een tabel, ek wil het, sal het probeer op die bord, op die skerm vir julle ook sit as ek tyd krijg, maar ek gaan dit gaan vir julle probeer verduidelik. Die effect van suiker op jou witbloedcellen. Indien jy geen suiker gebruik nie, kan elke witbloedselletjie wat jy het, 14 bakterieën vernietig, voordat hy nie meer werk nie, voordat hy ophou bestaan, as jy dit so kan stel. Indien jy 6 teelepel suiker ingeneem het, kan elke 1 witbloedselletjie, nee, slechts 10 bakterieën vernietig. Met andere woorde, daar is 'n 20% vermindering in sy funksie. Indien jy 12 teelepel suiker inneem, kan elke witbloedselletjie slegs 5.5 bakterieën vernietig voordat hy sy funksie verloor. So daar is 60% vermindering in jou witbloedselse funksie indien jy 12 teelepel suiker in jou bloedstroom het. Indien daar 18 teelepels ingeneem is, is daar die vermoë van die witbloedselletjie is net 2 bakterieën wat hy kan vernietig voordat hy nie meer kan funksioneer nie. Met ander woorde, dis 'n 88% vermindering van sy funksie. En 24 teelepel suiker vernietig daai witbloedselletjie slegs 1 bakterie. Dit is 'n 92% vermindering van sy funksie. Dis eintlik nogal vir my skokkend. So dit beteken basies, as ons suiker inneem, veral dis vir voorkomend, maar as jy klaar, as jy begin daai seer keel het of as jy begin siek voel, moet ons suikers totaal en al vermy, want suiker verminder jou liggaamse vermoë om die immuunstelsel aan die gang te hou en om teen daai goggas te stry sodat jy kan gesond word. Want God het ons liggame gemaak om natuurlik te wil beklei en stry teen die goggas en die vreemde goggas wat in jou liggaam inkom, die bakterieë en nie. So as jy suiker oormaat inneem, dan verswak jy jou immuunstelsel en jy verbeter jou kans om siek te word, eintlik. En in hierdie tyd waarin ons nou lewe, dink ek nie een van ons kan bekostig. Nie een van ons wil COVID-19 hê nie. So, dis nie maklik nie, maar ons moet ons suiker eintlik uitsny uit ons dieet uit. Dit is verskriklik ongesond vir ons. En ons moet nie dink, dis net daai suikertjie wat jy in jou tee gooi nie. Ek gaan nie sê in jou koffie nie, want ons drink nie koffie nie, maar of daai wat jy oor jou pap strooi, dis nie net daai suikertjies waar vandag gepraat word nie. Ons moet begin om op die labels van blikkies en goedjies lees. Ons is veronderstel om nie blikkies en goedjies te gebruik nie, maar mense gebruik dit soms as jy haastig is. Of in die sappie wat jy drink, ek weet nie of julle besef hoeveel suikers is daar in gewone sap, soos limoensap of guava sap, is amper meer as in 'n blikkie Coke of in 'n blikkie Fanta. Ons moet besef, gaan kyk bietjie hoeveel suiker is daar in 'n blikkie Coke, of hoeveel suiker is daar in een sappie, limoensappie of een guava sappie, dan gaan julle sien dat julle witbloedselle amper heeltemal verlam, sodat hulle glad nie die effect kan hê wat hulle het nie. Hierdie was vir my nogal skokkend om te leer, en ek hoop julle leer ietsie daar uit, en dat julle gaan hard probeer om die suiker te sny. Suiker is eintlik niks anders nie as, ek gaan dit sê, wit gif. Dit is rarig ongezond vir ons en ons moet dit nie in ons lichaam inkry nie. Soms is dit lekker soos op 'n verjaarsdag, maar dit is 1 keer 'n jaar hopelik. Ons moet dit nie gereeld gebruik nie. Daar is ander natuurlike versoeters wat ons eerder kan gebruik in ons pappe, of as ons ietsie moet gebruik, mens kan dadels in jou ouds inwer, of rosyne self ook maak kos baie soeter. En as ons moet, dan kan ons selfs heuning gebruik, dis meer in sy natuurlike vorm as wat suiker is, want suiker is verfynd en verwerk. Maar heuning is daarom, soos die bye dit gemaak het, is nog in sy natuurlike vorm, so dis beter om te verwerk, maar ons moet dit ook in spaarsame gebruik, ons moet dit nie in oormaat gebruik nie. In my huis,
weet ek, sikkel ons een bykie met die jening verbruik, dit gaan een bykie vinnig, so ons werk daaraan om die jening verbruik ook een bykie af te bring. Dan, ons volgende beginsel wat ek julle wil leer, ons is amper klaar, is die agste beginsel, is dat ons nie tussen ons maaltye moet eet nie. Hierdie een is ook vreselik moeilik, so ek het dit moeilik is vir jou laas te hou. Tussen een maaltye eet is vreselik ongezond vir ons lichame, en ek het een studie wat ek julle net vinnig wil verduidelik, net om het vir julle, baie van julle weet het ook, al die van julle wat het nie weet nie, maar die studie verduidelik het net baie mooi. Hulle het 4 groepe mense gevat, en hulle het vir al 4 groepe precies diezelfde ontbijt gegee om te eet elke morgen. Dan het hulle vir groep 1, na hulle, 2 uur na hulle ontbijt, 1 roomys gegee om te eet, en toe het hulle 6 uur na ontbijt, nog steeds van die ontbijt kos in die persoon sy maag gekry. Nou, jou maag is nie veronderstel om so lang te vat, om kos te verteer nie, want dit veroorsaak fermentasie op die ou einde, en dit verminder die absorptie vermoe van die voedingsstowwe dan op die ou einde, en dis weer die blaas op die effect wat ek julle al van vertel. Die tweede groep het hulle 2 ure na hulle ontbijt, een snykie peanut butter brood gegee, en 9 ure na ontbijt was daar nog steeds van die ontbijt kos in die persoon is een maag gewees. Ek weet nie of julle wil weet hoe hulle gekyk het nie, dis nie die interest, dis nie so'n lekker studie om aan deel te geneem met die. Ja, so ons los het maar daar. Die derde groepie het hulle 'n halve snykie grondbone botter elke uur na ontbijt, net 'n halve snykie grondbone botter, elke uur na ontbijt vir die persoon laat eet, en dan het hulle ook nie vir hulle aandete gegee nie. En 9 ure later na ontbijt, was die helfte van die persoon se ontbijt nog steeds in hulle maag gewees. Het was glad nie uit die maag uit gewees nie. Dan die vierde groepie, was vir my amper die skokkendste, het hulle net 2 keer in die oggend en 2 keer in die middag na ontbijt, het hulle 1 blokkie sjokolade vir hulle gegee. So in die oggend 2 blokkie sjokolade, maar op aparte tye, en in die middag 2 blokkie sjokolade op aparte tye. En 13,5 ure later was die helfte van die ontbijt nog steeds in die persoon se maag gewees. Hoe dit werk? Basies, jou maag, as hy kos inneem, dan begin hy die verteringsproses. Hopelik kou jy genoeg. Dan begin het la in jou mond. Dan gaan het na jou maag toe, die kos. En dan begin jou maag met sy verteringsproses. Hy het 'n sekere tyd nodig, afhangende van wat die inhoud van jou maag is. Dit word bepaal deur die vet inhoud van die kos wat jy inneem. Die, daar stond verskillende goed, ek het dit vir my kinders, nou die dag geleer, so ek praat nou, jy het my kop uit, maar die volume van die kos in jou maag, die vloeibaarheid van die kos in jou maag, en denk of het proteïene is en of het stysels is en of het rauwe kosse is en of het vrugte is. Elkeen van dit beïnvloed hoe vinnig jou maag aan die kos verteer. Nou werk jou maag aan dit, jy het nou jou kos geëet. Nou, na 2 ure, nou eet ek 'n blokkie chocolate. Nou sê jou maag, stop, ons kan nie die kos laat uitgaan nie, hier is nuwe kos. En dan begin hy weer heel van vooraf met sy verteringsproses, voordat hy die kos laat uitgaan na jou darms op jou einde toe. En dan 2 ure daarna, dan vat jy weer ietsie kleins. Jy dink is nie iets groots nie, maar jy vat weer 'n hapie. Dan stop jou maag weer die hele proses, en hy begin weer van vooraf. En dan kan jy nou dink, die ou kos wat in jou maag is, gaan later rarig maak, dat jou baie ongemaklik en opgeblaasig gaan voel op jou einde. En dis glad nie gezond vir jou nie. As iets fermenteer, is het vrot. Dis glad nie gezond vir jou lichaam nie. So, om tussen in maaltye te eet, is regtig 'n groot, ons moet dit glad nie doen nie, dit is regtig skadelik vir ons liggame. Hierdie beginsels was nou maar ietsie vir julle en vir my om oor na te dink. Ons eetgewoontes het elkeen van ons maar eintlik aangeleer van kindsbeen af, uit ons ouers huis uit, en ons eet gewoonlik om te geniet. Dit is lekker om te eet, so ons eet altyd omdat dit lekker is. Maar ons eet nie eintlik om gezond te wees nie. Daar is 'n sêding wat sê, ons lewe om te eet, in plaas van dat ons eet om te lewe. En dit is baie waar, ongelukkig is dit baie waar. Ons moet leer om te eet om te lewe, in plaas van om te lewe om te eet. Dit voel vir ons soms ook baie moeilik om hierdie veranderinge aan te bring in ons lewens. Kos gaan dalk vir jou voel of het sleg is, as daar nie so baie speserye in is nie, en as jy nou verandering in jou dieet moet aanbring, en mense hou dalk net nie van die kos, as dit so eenvoudig en
voorberei word nie. Maar ek wil net, en al die veranderinge, die suikers uit te sny, en dit proef vir die mense, die begin glad nie makkelijk nie. Maar dis 'n klomp veranderinge wat ons in ag moet neem, en ek wil vir julle aanbeveel om nie alles op een slag te probeer nie. Begin met een of twee van die beginsels, pas het toe totdat jy dit reg kry sonder om daaraan te dink. Dan vat jy die volgende twee by, en jy pas het toe in jou lewe totdat jy dit gemaklik reg kry, en dan vat jy die volgende by. So ek het dit vir julle van maklik na moeilik gemaak, toe ek vir julle gegee het, ek hoop julle het notas neergeskryf, so probeer, ek probeer regtig om het toe te pas in julle lewens, en as die mens het so stadig vat, dan gaan dit bietjie makliker wees, om dit te bemeester. Ons moet onthou, ons dieet moet voorsien in wat ons liggaam benodig. Niks ekstra nie. So ons moet nie overeat nie, ons moet ander eat, nee? En ons moet eet net wat nodig is. Wanneer jou liggaam dit nodig het, dis waarin jou dieet moet voorsien, so nie die hele tyd eet nie, 5 ure uit mekaar uit, nie 3 ure, tenminste nie 3 ure voordat jy gaan slaap nie, en dan moet ons het ook inneem in die vorm wat dit die meeste bydra tot ons lichaam as 'n gezondheid. Met ander woorde, so min as moontlik verwerk en so naas moontlik aan die oorspronklike vorm wat God het vir ons gegee. En probeer om altyd rou saam met jou kos te eet, dan moet altyd rou ietsie wees. Ons kan nie net gekookte kos eet nie, want daar's baie studies wat bewys ook, sekere kosse moet gekook word, maar sekere kosse wat oorgekook word, jy verloor ook amper al die voedingswaarde daar uit, so ons moet nie net gekookte kosse eet nie. Hoe rouer die kos is, hoe meer van die voedingswaarde kan jy inneem daarvan. Ek sê nou nie, moet die aardappel rou gaan eet nie, dis nie gezond nie, maar daar is sekere voedsel wat rou ingeneem kan word, so probeer om altyd ietsie rou op jou bord te hê, en maak dit 'n groot gedeelte van jou bord, as dit moontlik is. Maak 'n groot slaai, en die rest van die skeppies, maak dit 'n bietjie kleiner. Ek weet nie wat hierdie aanhaling is, COOH, ek sal vir julle uitvind en ek hopelik op die skerm kan sit waar ek het uitgehaal het. Dis 'n bladsy 261 wil ek vir julle net lees. Daar staan, God's blessing will rest on every effort made to awaken an interest in the health reform. So, God sal elke poging wat ons aanwend om in die gezond, om in ons liggame, om ons liggame gesonder te hou, sal hy seën. Hy gaan dit nie net laat verbygaan nie. So al begin jy net met een dingetjie, God sal daai poging seën. Ek wil net vir ons afeindig deur 'n stukkie te lees uit die Helende Hand van E.G. White. Nou, Christian het die woensdag aand die biduur het hy hierdie hoofstuk ook behandel. Ek weet nie of hy hierdie stukkie gelees het nie, ek het nie sy woensdag aand ding gelees nie, maar ek wil net hierdie stukkie afsluit deur vir julle te lees. Dit sê, onse Here Jesus Christus het na hierdie wêreld gekom om as onvermoeide werker in die behoeftes van die mensdom te voorsien. Hy het ons krankhede op hom geneem en ons siektes gedra. Die Here het ons so lief en hy wil regtig nie hê ons moet liggame hê wat vol siektes is nie. Sodat hy en al die mensdom se behoeftes kon voorsien. Hy het gekom om die las van siekte, elende en sonde te verwyder. Sy opdrag was om die mense volkome te herstel. Hy het gekom om aan hulle gesondheid, vrede en 'n volmaakte karakter te gee. Die Heiland se werk is tot geen tyd of plek beperk nie. En die Here wil vandag nog steeds vir ons 'n lewe sonder siekte of elende hê. En dis hoekom hy vir ons die gesondheidsbeginsels gegee het. En ek glo werklik, as ons probeer om hierdie in ons lewens toe te pas, sal hy daai poging seën. En ek hoop, julle sal saam met my opnuut weer probeer om julle lewens so gesond as moontlik te lewe, sodat ons so gesond as moontlik kan bly en Jesus se werk kan klaarmaak sodat hy kan kom. Ek weet nie van julle nie, maar ek sien baie uit na daai dag as hy sal kom eendag op die wolke. Ons hoop julle sal 'n wonderlike Sabbat verder hê. En ek mis julle, ek wil dit weer sê, ek mis almal. Ek mis die geselskap en die kerk saam wees en die sing. Dis regtig vir ons moeilik om nie by almal te wees nie. En ons hoop regtig dit gaan goed en as julle kan, stuur 'n boodskap net en sê hoe gaan dit met julle? Ek sal dit graag wil hoor. Dit sal lekker wees om van julle ietsie te hoor. Kom ons buig die hoofde en dan sluit ons af. Baie dankie, liewe Heer, vir
die wonderlijke boodskap wat die vir ons gegee het, Here, waar ons gehoor het dat U nie wil hê ons moet siek wees nie, U wil nie hê ons moet in die ellende gedompel wees nie, Heer, want U het ons ongelooflik lief, Heer. U het ons gemaak in die tuin van Eden om volmaak te wees, Heer, maar ons het ongelukkig na Satan geluister en ons het in sonde verval, Heer, en ons het daar die oorspronkelijke plan van U vergeet, Heer, en ons het ver weggedwaal van U af, Heer, en die oorspronkelijke plan wat U vir ons lewens gehad het, Heer. Maar help ons, Heer, om vast te staan, om beginsel vast te raak, Heer, en om te onthou dit wat U vir ons geleer het in die begin, Heer, en wat U oorspronkelijke plan vir ons liggaam was en vir ons gezondheid, Heer. En help ons, Heer, om hierdie veranderinge wat ons in ons lewe wil te begin. Heer, laat ons dit sal stappie vir stappie sal vat, en aan U hand sal vasthou, Heer, en wil U nie asseblief daar die seëninge op elke poging van elkeen in ons gemeente en buiten ons gemeente, allemaal wat probeer om hulle gezondheid te verbeter, Heer, wil U nie asseblief die seëninge op hulle uitstort nie, Heer, so dat hulle kan sien, Heer, laat U werkelijk, U plan is die beste vir ons, Heer, asseblief, Jesus. Baie dankie vir die troue sorg en liefde, Heer, en dankie dat U so mooi na ons omsien, Heer, en dat U soveel vir ons omgee. Help ons ook om hierdie boodskap te deel met allemaal om ons, Heer, so dat ons asseblief soveel as moontlik mense van hierdie wonderlike gezondheidsboodskap kan vertel. Amen.